Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek dink sommer net so, jy weet, Januarie is al hier in die helfte. Maar hoe lyk jou ingesteldheid vir die jaar wat kom? Is jy ingestel vir verwagting, vir dinge wat kan gebeur, mooi dinge in jou lewe, hoe dinge kan verander, geleenthede? Ek dink dit help nogal nie. Ek dink aan dit help 'n ou se ingesteldheid. As jou ingesteldheid reg is, help dit jou om 'n jaar met vrymoedigheid tegemoet te gaan. Nou daarmee blaai ek dan nou ook so na 1 Johannes vers 3 tot 22. En wat ons ook al bid, skryf hy daar, kry ons van God omdat ons sy opdragte gehoorsaam en die dinge in sy teenwoordigheid doen wat hom bly maak. Ja, mag dit my ingesteldheid ook wees vir hierdie jaar. Om God te gehoorsaam en te doen dit wat sy hart bly maak. Ja, mag dit wees dat dit is my pogings, dis wat ek graag wil doen. Dit is wat ek graag in hierdie jaar sou wou hê. Is stem jy met my saam? As gelowige, is jy ook daar? Kom ons bid vir mekaar. Here, ons Here, hierdie jaar lê voor ons en ons ingesteldheid wil graag wees om aan U gehoorsaam te wees en te doen wat U hart bly maak. Mag dit so wees, Here, dat U deur die Gees ons ook mag lei en dat ek ook in die tye en die dae wat kom, dan ook by U sal wysheid soek en insig sodat ek hieraan mag voldoen en dat ek aanhou en aan sal hou en aan sal hou om dit ook so te probeer doen. Dankie, Here, dankie vir U liefde vir ons en dankie dat ons dan ook vir mekaar mag bid vandag en dit wat ook in ons ingesteldheid mag leef. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê. Mag die jaar wat vir jou voorlê vol geleenthede, vol vreugdes wees en daar waar dit opdraande is, mag ons krag vind op die regte plek. Pas jou mooi op.